Matrieks ons kyk hier na 'n perspektief tekening vraag 3 van Vraestel 1. Hier is November 2018 se se finale jaar eksamen en uh ja, dit is gewoonlik vraag 3 is gewoonlik 'n twee punt perspektief tekening en ons gaan gou vanaand kyk na wat ons se gee. So ek sien hier so 'n volledige aansig wat ehm um, gewoonlik 'n bo aansig is. Volledige aansig hier so aan die linkerkant en dit kan gesien word hier as 'n voor of 'n sy aansig. En dan het ons hier so 'n onvoltooiede aansig wat weer gesien word van die ander kant af. Nou hierdie is genoeg inligting om dan ons twee-punt perspektief te kan teken. So die instruksie sê voltooi die perspektief tekening en voordat ek daarbye aankom, kom kyk gou-gou na die lyne wat gegee is. Ons het 'n prentevlaklyn, ons het die horisontale lyn, grondlyn en dan het ons die staanpunt wat ook vir ons gegee is hier reg onder die grondlyn. Nou hierdie lyne kan op en uh, kan elke vraag kan dit verskil dit kan op verskillende plekke wees die horisontale lyn jy moet skuif graag en uh, dan koms kyk gou-gou na wat ons doen so rig die tekenvel volgens die grondlyne dis baie belangrik dat jy kyk dat jou tekenbord se lenniaal reguit hardloop met die grondlyn en selfs die ander lyne ook want anderste gaan jou tekenings skeef opeindig en kan dit dalk verkeerd gemerk word bepaul dan in benoem die verdwynpunte toon interne lyne gesien deur die deuropening so hier is 'n deuropening wat ons dan daai lyne wat aan die binnekant gesien kan word niteken toon alle nodige konstruksies en dan geen verborge besonderhede word verlang nie nou hierdie tekening gaan nogal baie lyne ehm um, bevat en ons gaan eerste stap wat ons moet doen is ons moet kyk teen watter hoek lê ons bo aansig so altyd wat jy 30 60 grade driehoek en kyk okay nee hy lê glad nie teen 30 of 60 grade nie so hierdie driehoek gaan ek nie gebruik vir die verdwynpunte nie dan het ons hierso die 45 grade driehoek en as ek hom so oplyn kan ek sien hierso na die regterkant toe van my papier lê hy teen 45 grade en dan u na die linkerkant toe van my papier lê hy teen 45 grade so my 45 grade driehoek Es waatter kan gebruik om my verdwynpunte te bereken. Nou ons kyk hierson na die konstruksies hier in as esseringskriterie tel 6 punte en ek gaan vir jou wys hoe om maklik daai 6 punte te bereken. So omdat die skets teen 45 grade lê, gaan ons vanaf die staanpunt. Dis wat jy moet gebruik om jou verdwynpunte te uh, te bepaal. En ek gaan net so daar 'n konstruksieliintjie daar trek 45 grade en dan gaan ek kom voltooi hier so bo. Ons wil hom trek tot by die prente vlak lyn. Aan hierdie kant is dit weer 45 grade na regs. So weer van hierdie staanpunt, ek hou my driehoek daarso en ek voltooi hom daar bo. Dan gaan ek hom reguit afbring na my horisontale lyn en op die horisontale lyn maak ek hom net so bietjie donkerder en dit is dan waar ek my verdwynpunte gaan aandui. So nou dat ek dit het, hierdie tel al klaar 2 punte, twee, die 6 punte en die volgende stap is om dit te benoem. So hierdie is my linker verdwynpunt, daai is my regter verdwynpunt en daarom benoem ons dit niks anderste as LVB en aan hierdie kant RV Ja. So daar's nie virdwyn.1 VP1 VP2 nie. Jy skryf dit ook nie skuins of in klein lettertjies nie. Jy skryf dit daarsoop waar die verdwynpunte is netjies horisontaal in hoofletters. So is baie belangrik. Nou my volgende punt wat ek wil kry hierso by my konstruksies, ek wil wys dat ek 'n bietjie kennis het van twee punt perspektief teekeninge. So jy moet weet dat alle punte hier in hierdie bo aansig word na die staanpunt toe getrek. So ek gaan begin sommer hierso met 'n so hoek wat ek hier kies en daai eerste ene daai daar is klaar nog 'n punt werd. En dan bring ek hom reguit af. En dit's nog 'n punt werd. Enige punt wat op die grond is, so kom ons kyk nou hierdie hoek hier is daai hoek daar. Ek gaan net so liggies omkring daaroor. So, So daai hoek en daai hoek is dieselfde hoek gesien nou net uit die verskillende aansigte uit. So dit lê op die grondlyn en as hy raak op die prentevlak, dan kan jy hom net reguit afvat grondlyn toe. So dit gaan ek gou hier doen. Ek sit my driehoek so neer, ek bring hom reguit af en die rede hoekom ek dit doen is weer eens wil ek wys dat ek iets weet. Enige punte wat hierso in my verdwynpunt aansig Ehm um, en my twee punt perspektief aansig ehm um, is vat ek na my linker verdwynpunt en na my regte verdwynpunt. So vir nog 'n punt sorg ek dat ek wys dat ek daai kennis dan natuurlik het. Reg en dit gee dan ook vir my my eerste sy hierso. Ek gaan regelik vinnig teken sodat ehm um, ons Daarom genoeg dat jy kan maar so play and pause soos wat ek teken. So dit gee vir my daai eerste sy van die trappie. Dit is daai lente wat ek daar uitgemeet het. Ek gaan nou sy hoogte ook gaan inteken. So die hoogte omdat hy raak op die prentevlak, kan ek die hoogte van daar af ook net direk oorvat. So is ligte konstruksielyn wat ek daar geteken het. Ek teken die hoogte hierso dan in en dan vat ek daai hoogte ook na my linker verdwynpunt toe en ek kan hom hier so as 'n konstruksiehoek vat na my regter verdwynpunt toe. Hom trek ek in met ek weet ek gaan hom later hier ook gebruik om sekere punte te bepaal. So hierdie punt hier kan ek dan inteken, daai trappie en dan gaan ek hom ook vir regter verdwynpunt toe hierso vat sodat ek daai sy daar agter kom ons teken in, hom in binne rom in vat sien sommer hierdie een hier aan die voorkant ook dan dit wat ek in die agterkant doen doen ek hier aan die voorkant ook en dit bring ek reg uit af en dieselfde hierso ek bring dit raai dit af. Ja, nou wat ek wel kan sien is dat dit hierdie punte wat ek hierso het, so hierdie punt en daai punt daar agter is twee mure, een aan die voorkant en een aan die agterkant. So dit is 'n paar hoogtes hierso wat ek gaan moet bepaal. Ja, so vir my die beste manier om 'n hoogte te bepaal is ek gebruik die hoek wat teen hierdie aansig lê en ons het klaargesê dis 45 grade. So as ek nou hierdie hoogte van hierdie mure wil bereken, dan trek ek vir my 'n 45 grade lyn tot op my ehm uh, prentevlak en daai 45 grade lyn bring ek dan hierso net reguit af. Betou dis net vir 'n hoogte van hierdie mure wat ek wil bereken. So ek vat die hoogte van die hoogte van die muur. Ek kan hom van hierdie kant af ook oortrek. En ek bring hom tot daar. En van daar af bring ek hom dan staanpunt toe. Nou kom ek wys gou-gou vir julle hoe dit my nou help. So ek het hierdie hoek hier so gebruik en hom kan ek nou opvat tot by daai lyn. So dit is met ander woorde daai hoogte van die muur en daai hoogte van die muur, dat ek net die voorste een hy ook hier so aan die kant af ook inteken daar as ook sy breedte wat ek hier wil inteken. So dan kan ek dit hierso afbring in en daai ene afbring so. So nou met dit kan ek hier die se breedte inteken aan daai kant en ook neem meer skerp rye te inteken aan hierdie kant. Sjoe, aan hierdie kant hier so die onderste hoekie daarso. Vat ek nou van die linker verdwynpunt af en ek trek hom net vorentoe. En dit gee dan vir my daai gedeelte van die muur Hierry dan hierso vat ek ook linker verdwynpunt toe en dan as die breedte van die muur. So dit was net sommer vinnig om 'n paar hoogtes hierso te bereken. Ehm um, ek gaan net nou daarso weer verder aanteken. Gewoonlik sal ek nou sommer dadelik verder aanteken. Maar ek wil gou 'n bietjie fokus op die sirkel. Nou die sirkel hardloop hierso op hierdie sye hierso. Een hoogte is aan die bokant en die een is aan die onderkant. Nou wanneer ons 'n sirkel het, moet ons hom verdeel in sy gelyke dele. En daarvoor gebruik ons gewoonlik 'n 30 60° driehoek. So ek gaan sommer hierso daas op my 30° grade en dan kom ons maak om so 60 grade hier. So na nou die ander kant toe, sien so ek kon net my liniaal hier wegvat, dan kan ek 30 grade hier. En teken van daai kant af so intoe. van hierdie kant af sien dit. En dan trek ek 'n 45 grade hoek hier so in omdat hy teen 45 grade lê. Nou hierdie 45 grade hoek lê ook sommer in die hoogte van die dakke, maar nou dit sal ons net nou bykom. Nou omdat ek nou hierdie punte het, ek gaan dit net so hier so nou so so 'n bietjie omkring daar so, dis 1 2 3 4 5 Dan kyk jy, okay, en daai ene is aan 6 en 7 op die oorspronklike punte. Gaan ek dit somme van hier af. Kan ek dit regtig afbring die eerste ene. In en sy hoogte kan ek dan gaan merk. So ek het net nou moet afbring net liggies. Kan ek dit inteken daar. So dit gaan die hoekie wees daarso van die boog. Nou moet ek al hierdie punte vat. Ek wil dit almal op daai lyn merk. So ek moet dit terugneem na daai lyn 45° lyn daar. Die skets lê teen 45° grade, en daarom trek ek dit teen 45° terug na daai punte toe daar. Baie 'n lyn in middel van die dak. Merk dit daar. In merk dit daar. Regs, so daar is die punte dan nou ingeteken. Al daai punte bring ek nou af en ek merk dit hierso op hierdie lyn hier. Kom ons begin by daai eene daar. Ek merk om hierso staanpunt of prentevlaklyn staanpunt toe, prentevlaklyn die middelste een hier. dalk eene en, en dan eene en dan nou laaste eenige gaan ek dalk nie eens sien nie maar ek bring hom net in elk geval af. Wel ja, so daai het ek dan die verskeie punte. Ek het reeds die eerste een homs afgebring so ek gaan nou almal van hulle gaan ek ook afbring. Ek gaan nie almal se lyne trekkie ek wil hulle net so merk op die lyn wat ek nou weet dan kan gebruik en ek gaan dit aan die onderkant ook onder en bo doen. Okay, dan die volgende ene, het ek gesê is hierdie ene. Merk dit. Die volgende ene sien ek kaartlap. Hierso sê so ek net so dit mooi vol. Dis hoekom ek probeer om min lyne hier in hierdie area in te teken. Ehm um, ja, sodat ek nie te veel lyne het. Nee, menet kan nog hooferwaring veroorsaak. En dan nie laaste eene. Nou, en ek kan hom net daar aan die bokant merk. So dit is dan die punte hierso van die sirkel. Nou, met ander woorde, ek kan nie nou hier 'n sirkel gaan teken of 'n boog nie. Hierdie punte moet ek nou op 'n manier vorentoe vat. Þe so wat ons gaan doen is ons gaan hulle vorentoe vat deur ons linker verdwynpunt te vat en dan die konstruksielyne in te teken. Ek nou, gaan eers net die boonste punt almal vorentoe vat. En nou die laaste een, bly ons op 'n stilstaande posisie. Nou dat ek die boonste lyne vorentoe gevat het, kom ons vat my die onderste lyne ook. Hiemanet mooi kyk. So die onderste lyne vat ek ook dan vorentoe. Hierdie so daaiene is in elk geval so op dieselfde punte en nou ja, net. Reg. So nou gaan ek begin en ek gaan hierso by die eerste punt. Daai punt het ons nou klaar. Hy is daar. So die volgende ene hierdie ene hier vat ons nou oorspronklik staan punt toe. Dit's net so klein en kinkel so en ek kan nou om dan op die eerste punt hierso gaan ek kom dan gaan merk. So dit is nou met ander woorde daar en ek trek hom sommer af na die volgende punt toe. Die volgende ene hierso is dan hierdie een hier. Ek vat hom staan punt toe. Ek kom ons vat daai middelstene ook so lank staan punt toe. Reg en ek bring daai ene reg uit af, so hy sal nou met 'n ander oor op daai twee daar lê. Die volgende ene is dan die ene wat hier van die middlyn af gaan en dit gaan daar lê. En dan net nou, so as ek dit nou moet gaan merk, is dit 'n kolletjie daar. Volgende is 'n kolletjie is daai ene. Volgende eenetjie is daar. Wag, en dan is dit weer terug hierso staan punt toe. En aan daai ene ook staan punt toe. En dit bring ek dan ook af. So van hier af dan ek net so maak en van daar af voor dit daai laaste ene te wees. So as jy nou weer hierso kyk, dit is hierdie ene, hy hardloop daar gaan hy wees en die laaste een daar en die ander ene eindig weer daar. So daar is my boog wat ek moet trek. Aan die onderkant hardloop die boog daar, hy raak net net aan die lyn, daar sê weer weg, swaai hierso, so, raak aan die lyn daar. Ek moet ek nou mooi kyk. Dit lyk vir my dis daai punt. OK, maar hy gaan hom nie, hy gaan verdwyn agter die boonste boog. Nou moet ons ons Franse kurwes gebruik en ons moet maar die regte een is hier so kies. Ehm um, dit is maar nogal 'n triekie om hierie soms reg te kry. So ek teken hom so en dan gaan ek die laaste punte hier met die boog net daar verbind dieselfde doen ek nou hier aan die bokant. So ons kyk of ons hom so perfek reg kan inteken. Hy raak 'n bietjie smaller hier waar hy rond gaan en dan van daar af gaan ek hom teken tot hy mooi bymekaar kom daar. Hier gaan hy omgaan. Nou voor ek hom omteken Hier is 'n figuur hier so bo-op hierdie boog of op hierdie trappie geteken. So ek wil ook dit eers inteken. So ek gaan begin hier so. Dis nou hierdie punte hier so van dit lyk so oor 'n hoek. Wag, so ek gaan eers begin met hierdie punte. So ek kan hulle ook nou almal hier so na nou hierdie lyn toe vat en dan vorentoe bring en ek dink dis presies wat ek gaan doen. So die eerste 2 is basies op daai lyn. So kom ons teken dit dan gou in. So ek begin daar, bring hom af. En fazie moet die volgende ene ook af. En al dan gaan ek dan in teken omdat hulle hoogte sit. So daai ene gaan daar wees en hierdie ene kan op daai lyn natuurlik nou vorentoe gaan. So van my linker verdwynpunt af deur daai hoek trek ek 'n lyn. Gek, dan vat ek hierdie punt hierso. Ek trek hom so lank in en daai ene bring ek dan reguit af. Nou ja, ek het nou nog nie sy ek weet nie waar hy gaan kom nie en dit is ek moet hom of terug wat soontoe of wat ek kan doen is skik my papier net nou 'n bietjie net dit weer regmaakie. Wat ek ook kan doen is ek kan hierdie punt wat hierso is vorentoe vat soos teen 45 grade dan kan ek dit van hier af reguit afbring en omdat hy sy hoogte is op hierdie trappie so kan dit van hier af oor is en taal vat tot op daai punt en dan kan ek daai punt net linker verdwynpunt toe vat. Ehm um, kom ons maak so en dit is daar waar jy bymekaar gaan kom ek gaan net 'n bietjie verder afteken. So dit is waar jy dan bymekaar gaan kom en dit is waar daai trappie of die hoek dan gaan inkom. Nou lê hy teen 45 grade hierso, so jy kan dit gaan toets. So omdat hy hier teen 45 grade lê, le, hy lê met anderwo parallel met die rigting waar in ons skets lê. Dus kan ek hierdie punt vat na die regterverdwynpunt toe en dan kan ek daai hoek net afbring staan punt toe. En as ek dit gedoen het dan ek dit afbring en dan dondoi sy inteken. Nou daai hoek wat daar agter om gaan, gaan ek eers nie inteken nie want hy gaan verdwyn agter hierdie um 'n stuk van die gebou wat opgaan. Nou om sy hoogte nou weer te bepaal. So weer eens ek het nou hierdie lyn teen 45 grade gevat hier hardloop hy. So sy hoogte dan ek nou hier oorbring. So ek bring die hoogte van die huis oor tot op daai punt. Van daar af gaan ek kom bring na die linker verdwynpunt toe. En as ek hom so inteken, gee dit dan vir my die hoogte van hierdie hoek hierso. Nou daai hoogte al hardloop die lyn nou so skuins hierso moet hy afgaan van hier af nou die regter verdwynpunt toe so hierdie ene wat hier hardloop is reg so ek kan hom gaan inteken sy hoogte hê en dan hierdie ene wat hierso hardloop hy gaan nou ook na die linker verdwynpunt toe gaan wat ek ook daar inteken Nou ja, dit is dan met ander woorde ons ehm um, wil net gee ek dink hierdie ene nee, ja, hy bly definitief net so. Reg, so nou gaan ons sy hoek van sy dakkie dan inteken. So die hoek van die dakkie is daai punt daar bo en ons het hierso 'n lyn wat ons teen 45 grade weer gaan aftrek. Dan gaan ek daai punt hierso afbring. En dan kan die hoek van daai dak hierso uit hierdie aansig uit gaan ek daar merk. Nou met dit kan ek nou gaan. En ek kan daai punt hierso reguit afvat en dan bring ek die oorspronklike punt hierso af en van die oorspronklike punt af gaan maak ek 'n merk daar. So al hierdie hoeke wat ek nou hierso het, gaan ek dan na daai punt toe trek. Sovorek nou aangaan om al die punte so intoe te trek, is ek wil ek net seker maak hierso oor 'n spesifieke hoogte. So wat ek gaan doen is ek wil spesifiek hierdie hoogte hierso net kyk. So ek gaan hierdie ook vorentoe trek teen 45 grade en dan gaan ek daai punt hierso reguit afbring en nou kan ek weer die hoogte hier van die dak kan ek merk op daai punt wat ek nou daar getrek het en dit gee vir my die idee dat my hoogte hier wel verkeerd is. So ek gaan hom daar in teken, so dit is die punt daarso en dan moet ek met 'n uitvee moet ek net daai lyn daar gaan uitvee. So dit verander se so, ek kan 'n sketsie soos so as ek dit so inteken en dit so inteken dan verander dit daai hoogte. Nou, da, so dit lyk baie beter. En dan kan ek die dak nou gaan vir elke hoek gaan verbind met die toppunt van die dak. En dan as ek dit gedoen het, kan ek hierdie boog wat hier om gaan, kan ek nou gaan inteken tot waar hy agter hierdie huis dan ook verdwyn. So hy kom nogal met 'n skerp draai hierso. Kan nie noodwendig so mooi lykie. Hier, hier eintlik 'n baie skerper draai wat ek moet inteken daar. So wat sien ek hierso is van hier af het ek ook die boog na die verkeerde lyne toe gevat. So dit is maar goedjies wat 'n mens net moet mooi dop hou, so sê so ek, vir dit uit. En dit is hoekom ek net net daai lyntjie ingeteken het sodat ek dit net so ook sou kon raak sien. So kom ons teken dit dan van daar af net daarin. Ons sal hê my boonste ene van hier af so in en dan kan ek daai hoek in teken daar en hier aardloop die trappie ook daar in. Ons maak maar net weer daai buitelyn dat dit netjies lyk. Ja nou ja. Nou gaan ek hierdie muur wat hier agter is, ek wil hom ook inteken. So ek bring hierdie punt van hier af, bring ek regter verdwynpunt toe en dan bring ek die agterste hoek daarsoon staanpunt toe en dan van daar af kan ek kom reguit afbring en ek kan daai muur ook in teken daar Nou omdat hierdie hoek hierso in lyn is met daai dak en ek sien hy is dieselfde hoogte kan ek hierdie lyn hier gebruik om hierdie dak ook hierso te gaan in teken so ek bring daai punt reguit af en dan gaan merk ek hom op daai lyn daar. So dit met ander woorde gaan die dak se hoogte wees wat tussen hierdie twee mure dan ook is. Hierdie punt hierso gaan ook gaan na die regter verdwynpunt toe. So ek sien na regter verdwynpunt toe. En dan gaan ek nou kyk na die hoek van die dak. So daai hoek van die dak moet nou hier onderërens lê en ek wil hom ook ek wil daai hoogte ook bereken. So ek gaan weer vir my die 45° hoek metode hier gebruik en dit gaan ek dan reguit afbring en op daai lyn nou gaan ek hierdie dakhoogte gaan merk. Dit is net seker maak waar is daai lyn? So hy hardloop daar. So ek het hom so van daar af wat ek kom weer linker verdwynpunt toe en hy het ook 'n dikte dis nou so 'n fascia bord wat ek daarna toe vat en hom vat ek ook danie na die linker verdwynpunt toe soms hy hoek nou te kry bring ek die hoek van daar af staanpunt toe teken om reguit af en daar kan ek nou daai vasya bord inteken en ek kan dit verbind met die dak. Hierdie twee lyne hardop dan van hier af agter die hoek van die muur in daar sal hulle met daai eenetjie daar laat hulle van daar af agter die hoek van die muur af. Nou omdat hierdie punte hoër is as ons verdwynpunte, gaan hierdie punt van die dak so bietjie Af gaan da, ons gaan 'n stuk van die ceiling board daarso sien en van hom af kan ek dan daai muur gaan inteken. So ek gaan die muur dan hier afbring. Ek weet nog nie presies waar hy hier onder gaan lê nie, maar ten minste kan ek nou die dak afhandel deur dit so net te vat en dan van my linker verdwynpunt af weer daar vorentoe te vat. Nou baie mense gaan vergeet van daai line werk daar. Nou op hierdie lyn hierso waar die stippellyne die die verborge besonderhede, het ek reeds 'n hoogte lyn afgebring daar en ek wil hom net verder afbring want ek gaan hom gebruik om die onderkant van hierdie muur te teken. So kom's kyk gou-gou. Net moet ek hom nou ver genoeg afbring. Daar's hy en ek bring hom tot daarop. So net so 'n merkie wat ek daar maak. Daai merkie wat ek linker verdwynpunt toe so en dit gee vir my daai hoek dan wat ek daar kan inteken en met daai hoek nou kan ek op daai lyn kan ek my deur se openinge gaan inteken. So dit vat ek dan nou sommer almal hier na die staanpunt toe en daai ene daar ook so, dan pen D. So daai punt D gaan van die dak af hierso. Eintlik nie van die dak af nie, ek moet nog die hoogte van die deur kry. So ek kan om met uitvee, so ek bring sodoende die deur se so sy hierso af. Ek gaan net nou die hoogte hierso bereken. Maar ek kan sodoende hierso die vloer gedeelte in teken, so van daai punt af tot by daai muur, tot by daai muur. En hierdie ene gaan weer op regter verwydpunt op my ehm um, deur om vir my daarso te gee. So hierdie muur hierso hy vir, word verbind daaroor so, aan die hoek van die muur daar. Dit so nou begin dit realisties te lyk. Like. Laaste hoogte wat ek hierso moet bereken is die hoogte van die deuropening. So ek gaan hom weer vat hierso na hierdie lyn wat ek hierso gemerk het. Dit is in lyn met die deurse hoogte en dit vat ek van hier af linker verdwynpunt toe en ek teken hom daar in. En dan verbind ek daai punt en daai punt daarso'n eintlik ookie tot heel bo en weer eens hierdie punt is hoër. <coughs> Ekskuus tog, as die regter verdwynpunt so ek gaan weer eens en dit is nou nogal 'n plekie waar ek afvang daarso 'n stukkie moet inteken. Ek moet daai lyntjie daarso uitvee net om te wys dat ek weet hy stop daarso so dat gaan nou weer 'n bietjie ekstra werk kost tyd mors eintlik. En daarso sei ingeteken. So die vraag sê spesifiekie so toon interne lyne gesien deur die deuropening. So die een eerste lyn wat ek kan sien is dat daar 'n muur, hoek van 'n muur gaan af gaan. So ek gaan hierdie hoek van hierdie deuropening gaan ek so ligte konstruksielyn soontif af, so daar is hy. Dan bring ek die binnekant van daai konstruksielyn af. Ek merk dit op daai lyn daarso en dan van daai punt af vat ek om regter verdwynpunt toe soos konstruksie buitelyn en daar verdwyn hy. So net so vinnig vinnig geteken. Ehm um, ek glo die tekening is reg en dit was nog 'n besige tekening. Ehm um, en dit bring ons dan in die einde van hierdie vraag. So baie belangrik is dit jy jou verdwynpunte reg bereken en um, net jy weet om hoogtes te kry sirkel te verdeel dan uit te kan merk ehm um, nou ja tipies met matriek eksamen vrae hierdie sterkte geniet om.